Die Here sê in Jesaja 43 vers 12: Bring my seuns van ver af, my dogters van die uithoeke van die aarde af. Elkeen wat na my naam genoem word, elkeen wat ek geskep het tot my eer, wat ek gevorm het, wat ek gemaak het, laat my volk hierheen kom. Genade en vrede vir julle van God die Vader en van Christus Jesus ons verlosser. Amen. Voordat ons nou die Bybel lees, kom ons bid saam. Formatige God, ewige hemelse Vader, baie baie dankie Here dat U met ons op weg is. Dat U ons lei, dat U ons beskerm, dat U ons bewaar. Dankie vir al die seënings wat U so mildelik en so ryklik oor ons almal uitstort. Dankie vir gesondheid. Dankie vir mense wat vir ons lief is en vir wie ons lief kan wees. Dankie vir geleenthede, vir kos, vir klere. Dankie Here. Ons kan maar net saam met die psalmdigter sê, "Want die liefde van die Here is daar geen einde nie." En nou is U met ons besig om ons ook tot geestelike volwassenheid te lei. Maak ons asseblief gewillig, Here. Maak ons sensitief vir U se stem. Maak ons harte oop vir die pad wat U met ons wil loop. Dankie dat U ons sonde vergewe het en dat ons se kinders mag wees en dat ons met die versekering kan leef niks kan ons van U liefde skei nie. Ons bid vir ons wêreld. Mag U hierre in U Almagtigheid gee dat daar vrede mag kom insig dat daar by mense 'n diepe besef sal kom van hulle verantwoordelikheid teenoor U. Help ons asseblief, Here. Wees ons genadig. Dird met die vergifnis van ons sonde bid ons op grond van u genade in Jesus se naam. Amen. Ons skriflesing gaan kom uit Romeine 8, ons gaan vers 26 tot 30 lees. Die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtingse wat nie met woorde gesê word nie. En God, wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. Die wat hy lank tevore verkies het dat hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. En die wat hy daartoe bestem het, het hy ook geroep en die wat hy geroep het het hy ook vrygespreek en die wat hy vrygespreek het het hy ook verheerlik ons lees tot sover ons tema is God se pad na geloofsvolwassenheid elke mens wat gebore word groei tot volwassenheid dis 'n wet van die natuur ons weet dit almal maar wat mense dikwels vergeet is groei is nie net fisiese groei nie Elke mens wat gebore word moet ook soos wat hulle groot word, emosioneel groei en hulle moet ook intellektueel groei en hulle moet ook geestelik groei tot volwassenheid. En dit is waaroor ek vandag saam met u wil nadink. Ons kan by 'n ander geleentheid praat oor fisiese en emosionele en intellektuele groei. Vandag gaan dit om geestelik volwasse te word. Dit gaan met ander woorde om in jou geloof te groei tot geloofsvolwassenheid. Nou, wat sou jy sê as dit? En hoe gebeur dit? En veral, hoe belangrik is hierdie groei in 'n mens se lewe? Beteken geestelike groei ek moet net meer Bybel lees en meer bid en meer kerk toe gaan en meer geld vir die kerk gee? Nee, geestelike groei beteken meer as dit. As jy 'n Christen is, dan beteken geestelike groei geloofsgroei soos wat ons dit in Romeine 8 vers 29 gelees het. Lees dit weer ekeer saam met my, maar lees dit nou baie mooi. Want dit is lewensbelangrik vir geestelike groei. Ons lees in Romeine 8 vers 29: "Die wat hy lank tevore verkies het, het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun." Nou, hoe verstaan jy hierdie woorde? Dit is nog duidelik. God het ons gemaak, geskep, geroep, bestem. Gebruik enige begrip wat jy wil om almeer soos Christus te word en te wees. Dis waar geestelike groei, geloofsgroei jou moet uitbring. Die boodskapvertaling van die Bybel sê God het ons geroep sodat ons die beeld van sy seun sal weerskaats. Efesiërs 4:13 sê dan sal ons sy kerk so 'n volgroeiende mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. 2 Korinte 3:18 sê Ons word al meer verander om om die beeld van Christus gelyk te word. En dit beteken tog net een ding. God se plan met jou en met my en met ons kinders en met alle Christene is dat ons al meer op geestelike vlak volwasse sal word sodat ons soos Christus sal wees. Filippense 2 vers 5 tot 6 sê die sellige sinheid moet in ons wees wat daar ook in Christus was. En so kan ek een na die ander teks aanhaal waarmee die woord van God ons oproep om almeer soos Jesus Christus te word en te wees en hom geestelik te bly groei sodat ons so volmaak en so volwasse kan wees soos Jesus. Maar nou vra iemand my, is dit nou nie godslaasterlik nie? Ons kan mos nie soos Jesus Christus wees nie. Jesus is aan homself ook God. Hoe kan ons sondaars wat ons is, so wees? soos God. Nou natuurlik kan geen mens God wees nie. Ons is mense en ons sal mense bly solank ons op hierdie aarde leef. Maar dis nie wat hierdie teks te sê nie. Wat hierdie teks te sê is ek en jy moet leer om soos Jesus Christus te dink en soos hy te doen. Nie om self Christus te word nie. Ons moet leer om Jesus se waardes uit te leef. Ons moet sy morele karakter aanleer. Ons moet Jesus Christus se se sienwyse en sy liefde en sy gewoontes en sy manier van lewe ons eie maak. Lees al met my hierdie vers. Nee, ons sal in liefde by die waarheid bly en so in alle opsigte groei na Christus toe. Let op dat die Here se woord leer dat ons in alle opsigte na Christus toe moet groei. Nou dis tog logies. Hoe te wil vir jou en vir my en daaroor is sy woord baie duidelik is om te groei. En hierdie groei beteken om al meer volwasse te word in ons geloof. Babas is oulik, maar as 'n baba na hoeveel jaar nog steeds 'n baba is, dan is dit nie meer oulik nie. Dan is dit tragies. Nou ons almal weet om te groei, om om volwasse te word is 'n proses omvol was dit te word gebeur nie oornag nie dit is mos nie skielik eendag so zapp en jy's volwasse nie en so is dit ook met geestelike groei die groei na Christus toe dis iets wat dwarsdeur jou hele lewensyd op aarde moet gebeur dit gaan die res van jou lewe neem sodat God Jesus Christus se karakter in jou kan inbou en dis al die karaktereienskappe van Jesus Christus. En en hoor mooi. As jy regtig ernstig is om geestelik te groei, om regtig te ontwikkel om soos Jesus Christus te wees, dan gaan die Vader jou deur dieselfde ondervindings as Christus neem. Kan ek dit herhaal? As jy regtig ernstig is om geestelik te groei. As jy regtig ernstig is om ook geestelik volwasse te word in jou verhouding met Jesus, Dan gaan God jou een vir een deur dieselfde ondervinnings vat as die wat Jesus self gehad het. Die probleem is die dinge waardeur die Vader jou op hierdie pad neem laat 'n mens nie outomaties groei nie. En jy moet my mooi hoor. Van jou kant af moet jou hart, jou gesindheid, jou ingesteldheid gereed wees hiervoor. Want as jou hart nie vir hierdie pad waarop God jou gaan vat gereed is nie, Dan kan ek jou maar sê baie mense word in hierdie proses waardeur God hulle vat eerder bitter as in plaas van beter. Baie mense eindig in hierdie proses verder van God af as nader aan God. Daarom moet jou gesindheid, jou hart jouself reg wees vir die pad waarop God jou gaan vat om geestelik te groei en om volwasse te word soos Christus. Lees saam met my Romeine 8 vers 28. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. Nou dink nou mooi, wat is hierdie alles waarvan Paulus hier praat? En as 'n mens hoor wat God alles gebruik om sy kinders geestelik te laat groei, dan val dit by die eerste hoor daarvan baie vreemd op 'n mens se oor. So byvoorbeeld as ons hoor en, en lees dit saam met my, God gebruik swaar kry om ons te leer om hom te vertrou. Die Bybel noem dit beproewings en ons ken dit. Maar dit is juist wat God gebruik om ons nader aan hom te trek. Swarkry en beproewings is nie bedoel om ons seer te maak en te benadeel nie. Nee, dit is bedoel om ons te help groei. En dink daaroor. As alles altyd net goed in ons lewe gaan, het 'n mens mos nie geloof nodig nie. Maar wanneer dinge egter moeilik raak, dan word te mense geloof jou jou vertroue op God as ek dit sou kan sê gereg en en beproewings strek my uithou vermoë so dikwels verder as wat ek gedink het dit menslik moontlik is en wanneer dit gebeur dat ek God so leer vertrou maak dit dat ek groei en so sal dit wees want God wil karakter in sy kinders inbou en as jy wil weet Maar hoe doen God dit? Lees saam met my Romeine 5 vers 3 tot 4. Ons verheug ons ook in swaarkry want ons weet swaarkry kweek volharding en volharding kweek egtheid van geloof en egtheid van geloof kweek hoop. Het jy dit mooi gelees? Let mooi op. God stel baie meer belang in wie jy in Christus is as in wat jou posisie in hierdie lewe is. God stel meer belang in jou karakter as in jou beroep. God 'n mees se beroep het nie ewigheidswaarde nie. Jou karakter het dit wel. Jou karakter is wat gaan hou. God se doelwit vir ons lewe is karakterbou. Nie jou posisie of jou beroep nie, ook nie jou persoonlike gerief nie, solank dit jy dit in jou lewe nie verstaan nie, gaan die lewe dikwels vir jou nie sin maak nie. En nou weet jy tog hoe dit gaan. Daar is al ewig allerlei probleme wat 'n mens in jou lewe moet trotseer. Die lewe is vol beproewings en struikelblokke, te veel om op te noem. En as mense is ons mos maar geneig om heel eerste te vra, "Hoekom moet jy dit nou op hierdie oomblik met my gebeur?" So asof my lewe net veronderstel is om altyd gemaklik en rustig te wees. Wel u en ek weet baie goed Die lewe is nie altyd maklik en rustig nie. Want die sien jou en my doel is nie gemak nie. Dis nie die hemel dien nie. Eendag gaan ek en jy na 'n plek toe waar daar geen beproewings, geen probleme, geen moeilikhede sal wees nie. Begrypie. 'n Mens wat verwag om elke dag 'n lewe van hemel op aarde te kan leef, gaan verskriklik ontnugter word. Want hierdie plek waar ons nou woon is nie gemaak vir gemaksgtigheid nie. Hierdie plek is vir karakterbou. En as jy wonder hoe werk dit? Dink maar aan Jesus se stryd in die tuin van Getsemane, toe Jesus met die moeilikste omstandighede in sy lewe gekonfronteer is. En dit is elke keer vir my aangrypend as ek lees hoe Jesus in daardie donkerste tyd in sy lewe gereageer het. Moet lees in Markus 14 vers 36. Hy's in die tuin en hy bid. Hy sê: "Vader, alles is vir U moontlik. Nie om hierdie lydensbeker van my af weg moet nogtans nie doen wat ek wil nie, maar wat U wil." Jesus, ek het verstaan, beteken dit as ons wil groei na Jesus toe, is dit die eerste les wat ons moet leer. Dis nie verkeerd as jy deur beproewings gaan om vir God te sê: "Vader, ek hou nie hiervan nie." Daar's niks meer verkeerd om te sê: "Vader, wil U dit nie asseblief van my af wegvat nie?" Vader ek weet enige iets is vir u moontlik, maar dis dan in jou beproeving wat jy so Jesus moet sê. Al weet ek enige iets is vir u moontlik, laat nogtans u wil geskied. Die punt is as jy in alle opsigte na Jesus toe wil groei, moet jy leer om God volkom te vertrou selfs wanneer jou situasie vir jou hopeloos lyk. Ja, miskien juis wanneer dit lyk asof alles in jou lewe uitmekaar val. Selfs dan kan jy sê ek verstaan dit nie. Ek kan dood ek sink, ek gaan onder, maar ja, maar ek glo. Petrus skryf in 1 Petrus 1:6 en 7: "Verheug julle hieroor selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word." Die tweede manier wat God gebruik om ons te help om meer soos Jesus te wees, het het my nog meer verras. God gebruik versoekings om ons gehoorsaamheid te leer. Versoekings, kan jy vra? Ja, versoekings. Dis juis in versoekings waar ons die vrugte van die Gees in ons lewe nodig het, soos liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. Nou wonder ek, hoe sal jy versoekings definieer? Ek lees 'n geleerde definieer versoeking so. Hy sê Versoekings is situasies waar 'n mens gevra word om 'n keuse te maak teen iets wat vir jou geloof of jou gesondheid of jou verhoudings skadelik sal wees. Dis wat versoekings is. God verlei nooit 'n mens om kwaad te doen nie. Die Bybel is daaroor baie duidelik. Jakobus sê, hy sê iemand wat in versoeking kom, moet nooit sê ek word deur God versoek nie, want God kan nie verlei word nie en self verlei hy niemand nie. Maar 'n mens word verlei deur sy eie begeertes wat hom aanlok en saamsleep. En daarna, as die begeertes bevrug geraak het, sê Jakobus, dan bring dit sonde voort en as die sonde ryp geword het, loop dit uit op die dood. Gaan lees Jakobus 1 vers 13 tot 15. Jy sien versoekings gee jou altyd 'n keuse. En elke keer wanneer ek vir God kies in plaas van teen God, groei ek in my geloof om al meer soos Christus te word. En ook hier kan ons gaan kyk wat het met Jesus gebeur. Ook Jesus het versoekings in die gesig moes staar. Ek weet hy het nooit gesondag nie, maar glo my, hy was blootgestel aan die ergste versoekings denkbaar. Net na hy gedoop is en net voor hy begin met sy openbare bediening, het hy deur 40 dae van versoeking in die woestyn gegaan. Maar onthou u hoe hanteer hy Jesus versoekings. Ons lees in Matteus 4:1. Maar Jesus sê vir hom: "Gaan weg Satan, want daar staan geskrywe: Die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien." Kan ek 'n voorspelling waag? Dis een van die dinge waarvan ons seker kan wees waarmee ons sommer nog net nou en môre en oormôre te doen gaan kry. Versoekings. En daarom moet ons 'n paar dinge altyd onthou. Die eerste is en dis nie 'n sonde om versoek te word nie. Die sonde kom as jy toegee. Die tweede is ons almal word versoek. Elk een van ons. Moenie dink jy slegter as die res van die Christendom as jy versoekings beleef nie. Ondou ekter. God, help ons deur die versoekings. Elke versoeking is 'n geleentheid om te kies om goed te doen, om reg te kies. Dis 'n treë nader om soos Jesus te wees en om te kan sê: "Wyk Satan." En onthou een ding: Versoekings toets altyd hoe lief jy God regtig het. As ek deur geld verlei word, is die versoeking eenvoudig: het ek God die liefste of het ek geld liewer? Soos daar baie ander dinge wat jou voor die keuse stel jou gemaak, jou reputasie, daai verbode vriend of vriendin buite die huwelik, wat ook al. Die vraag bly: wie of wat het ek die liefste? God of die versoeking? En as jy wil weet wat kan 'n mens prakties doen om versoekingsteed te staan, is daar twee riglyne. Die een is: as jy versoekings in die lewe wil oorwin, en onthou ek het gesê ons almal ervaar versoekings. Nou, as jy dit in jou lewe wil oorwin, is dit nodig om jou gedagtes te fokus op die goeie. Die Bybel noem dat die dinge wat daarbo is, soos wat Filippense 4:8 sê, wat oor er deug of lofwaardige saak daar ook al mag wees, daarop moet jy julle gedagtes rig. En onthou altyd, versoekings begin deur jou aandag te kry. En as dit eers jou aandag het, het dit jou. En moet asseblief nie dink jy kan 'n gedagte om toe te gee aan 'n versoeking en die gedagte om God te gehoorsaam te gelyk in jou kop hou nie. Sodra jy jou gedagtes omkeer en fokus op wat positief is, dit wat goed is, dit wat reg en waar is en die dinge bedink wat God wil hê ons moet bedink, dan word ons omitsoedes uit die versoeking uitgehaal. Maar onthou altyd ook, net so Wanneer die gedagte aan versoeking eers te kom word God uit jou gedagtes uitgehaal. En dan die tweede ding. Kry 'n geestelike reisgenoot. Ek weet nie een van ons hou daarvan om oor oor die versoekings in ons lewe te praat nie, maar ek kan vir julle sê een van die maniere om versoekings te oorwin is om openlik te wees daaroor, om dit aan die lig te bring. Kry dus 'n geestelike reisgenoot, iemand wat jy kan vertrou. Prediker 4 vers 9 tot 10 sê twee is beter as een want as hulle val, kom die een sy maat optel. Nou die derde hulpmiddel wat God gebruik om ons al meer soos Christus te laat lyk, is God gebruik oortredings teen ons om ons te leer om te vergewe. Ek wou sê ag nee. Maar dink daarin, dis waar. In jou groei proses om soos Jesus te wees, is die pad eenvoudig. God gebruik ander se oortredings teen jou om jou te leer om te vergewe. Luister mooi. God gebruik dinge wat mense verkeerd aan jou doen, dinge wat jou seermaak. Daar's altyd mense wat 'n mens doelbewus wil seermaak en wil benadeel. En daarom leer Jesus sy volgelinge om te bid. Vergewe ons ons oortredinge soos ons die vergewe wat teenoor ons oortree. En as daar een mens is wat weet dat dit nie 'n maklike ding is nie, is dit ek. Dis een ding om moeilikhede in die lewe te probeer hanteer, dis 'n ander ding om versoekings in 'n mens se lewe te hanteer. Maar die moeilikste gereedskap wat God in ons lewe gebruik om ons meer soos Jesus te maak, is hierdie ding van om te vergewe. Om die pyn van ander mense se seermaak te verdra sonder om terug te slaan. Dis sonder twyfel die belangrikste en die moeilikste stap om soos Jesus te word. Dink daaroor. Dit behels dikwels dat jy misverstaan word of gekritiseer word of veroordeel word of om fisies of emosioneel of met woorde seergemaak te word. Ja, dit kan ook wees dat jy fisies mishandel word. Maar dink daaraan ons lees in die Bybel Die mense wat daar verbygeloop het het Jesus gelaster net so die priesterhoofde en die familiehoofde om ook bespot. Op dieselfde manier het die rower wat saam met hom gekruisig is hom beledig. En Jesus se reaksie? Jesus sê gewoon: Vader vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. En later, toe Petrus vir die Christene verduidelik hoe hulle soos Jesus moet wees, toe sê Petrus: "Weet julle wat het ek by my Here geleer?" Ek het geleer toe hy beledig is, het hy nie terug beledig nie. Toe hy gely het, het hy nie gedreig nie, maar hy het alles oorgelaat aan hom wat regverdig oordeel. 1 Petrus 2:23. Kom ons vat saam. Die boodskap vir môre is om geestelik te groei tot volwassenheid. Met ander woorde, om soos Jesus te word, moet jy 'n paar belangrike dinge leer. Die waarheid is jy gaan seerkry in die lewe. Dis nie die hemel hierie nie. Hierdie is 'n stukkenne wêreld en almal sondig. Jy maak ander mense seer, ander mense maak jou seer, ons maak mekaar seer, partykeer doelbewus, ander kere onbewustelik. Jy gaan dikwels seer gemaak word. Maar as jy wil leer om in hierdie wêreld meer soos Christus te word en 'n verskil te maak, sal jy moet leer om te vergewe. En dis die moeilikste. So laat my toe om vir jou twee wenke te gee, twee klein dingetjies om jou te help. Wanneer mense jou bewustelik of onbewustelik seermaak, onthou dan, God het jou vergewe. Die Bybel leer: "Vergeef mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het." Efesiërs 4:32. En God sal nooit van jou verwag om iemand meer te vergewe as wat God jou vergewe het nie. En onthou verder, God is in beheer. Wanneer jy seer gemaak word deur iemand anders, mag hulle dit ten kwade bedoel Maar God sal dit ten goeie in jou lewe gebruik. 'n Gelowige sê altyd: "Julle wou my kwaad aandoen, maar God wou daarmee goed doen." Jou lewe gaan oor baie meer as om hier deur wrokke en onreg verteer te word. Romeine 8 sê dit baie duidelik. Ons is erfgename van God, erfgename saam met Christus. Aangesien ons deel het aan sy lyding, sal ons ook deel hê aan sy heerlikheid. Ons kan vandag huis toe gaan en weet. 1. God gebruik probleme om ons te leer om hom te vertrou. 2. God gebruik versoekings om ons te leer om hom bo alles te gehoorsaam. En 3. God gebruik oortredinge teen ons om ons te leer om te vergewe. En op hierdie pad waarop God ons neem om volwasse te word in ons geloof, het ons mekaar nodig onder gelowiges. Want dit sou weet elke mens wat ernstig gesom te groei in hulle geloof is 'n moeilike pad. En daarom moet ons mekaar ondersteun en mekaar bemoedig en vir mekaar bid en eensgesind onder mekaar wees. Want die pad waarop God ons neem om volwasse te word soos Christus, vra alles van ons, soos God van sy kant af alles vir ons gegee en gedoen het. Amen. Kom ons bid. Here God staan voor u met leehande. Ons pleit en ons bid vir die genade om op hierdie pad waarop u ons neem getrou te bly. Om te leer wat dit beteken om u te bly vertrou al is dinge hoe moeilik. Wat dit beteken om u te gehoorsaam al is die versoeking hoe groot en om uit te bly vertrou wanneer ons moet vergewe en dit vir ons so moeilik is help ons asseblief Here want ons wil in ons verhouding met Jesus groei sodat ons kerk ons as sy kerk volwasse kan wees soos hy dit bid ons in sy naam amen Here sal julle seën en julle beskerm die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees Deure sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. my nooit e grond verlaat nie laat my een iskar die bly ge dat elke aardse vreugde en vrees eintlik nietig word Eintlik smag ek na u waters van rus